Augustus is Vrouemaand en as AGS Parel Protea gemeente wil ons vandag stil staan by die ongelooflike rol wat vroue speel in ons gemeente, in ons families, in ons gemeenskappe en in die koninkryk van God. Die woord van die Here in Spreuke 31 vers 25 sê: Krag en waardigheid is haar kleding en sy lag oor die dag wat kom. Hierdie vers herinner vir my en vir jou dat 'n vrou wat haar lewe in God se hand plaas, nie gedefinieer word deur haar uitdagende omstandighede nie, maar deur haar krag in die Here en waardigheid as dogter van die Allerhoogste. As vrou kan jy vorentoe kyk met hoop, want jy weet God is in beheer van elke dag van jou wandel met hom. Miskien voel jy vandag moeg, miskien het die lewe sy tol geëis, maar liewe vrou, onthou, jy dra nie net mooi klere aan die buitekant nie. Jy dra krag en waardigheid soos 'n kleed oor jou lewe. God het jou spesiaal en wonderbaarlik geskape met 'n Godgegewe doel. Hy sien jou selfs in jou stilste trane en jou grootste vreugdes. As gemeente vier ons elke unieke vrou. Ons bemoedig en eer ook ander vroue van jong tot oud om op te staan in hulle Godgegewe identiteit. Want dit is uiteindelik die sleutel om betekenisvol betrokke te wees in God se plan vir jou lewe. En as jy dalk vergeet het wie jy is, onthou vandag, jy's geliefd, jy's waardevol en jy's deur God self gekroon met krag en waardigheid. Mag hierdie Vrouemaand jou herinner dat jy nie alleen loop nie en die Here stap elke tree saam met jou en hy gee jou die rede om oor die toekoms net te kan lag. Namens AGS Parel Protea mag die Here jou seën, jou met vreugde beklee en jou vul met sy vrede. Geseënde Vrouemaand met ewigheidswaarde.